Persoon duik vanaf 'n hoë platform in 'n swembad in. By watter een van die posisies A, B, C of D sal die grootte van sy momentum 'n maksimum wees? Die korrekte antwoord is A. As dit kom by momentum, weet ons dat momentum is massa maal met snelheid. En massa gaan in hierdie geval konstant wees, want dit is dieselfde persoon wat die duikaksie uitoefen, so ons moet net kyk na die snelheid. By D staan die persoon stil, so V is gelyk aan 0, so die momentum gaan gelyk wees aan 0. By punt C, die maksimum hoogte, sal die snelheid ook 0 wees en gevolglik die momentum ook 0 wees. Die persoon wat duik, versnel nou afwaarts onder die invloed van swaartekrag. So, hoe verder na benede die persoon val, hoe groter is sy snelheid. Dus, hoe groter is sy momentum. Net voor die persoon die water tref, sal die snelheid die grootste wees. En omdat massa konstant is, is momentum die grootste net voor die impak. Die korrekte antwoord is dus A.